Goeienaand. Die nuus hier uit Ellisras is maar droewig. Droewig, sê ek julle. Almal vra hoe gaan dit met die hondjies? Die hondjies, vra ek jou. Wat van my? Nee, ek is mos niks nie. Maar gelukkig maak die ouma boks op vir al die vernedering. En as ek dan na die hondjies kyk, is hulle te pragtig vir woorde. Dan is daar nog my tuin, so bruin en vaal. Die winter is net te erg. Alles hang so bruin en pap na die ruit. Lyk soos gedroogde tabakblare. Dalk moet ek begin rook. Die plante sal ten minste nuttig gebruik word. Sê maar as ek vir iemand 'n paar blare kan aanstuur. Ek moet julle sê, ek het daaraan gedink om op te hou drink. Eerder 'n ou pint melkie in te gooi as dinge te veel raak. Maar het julle gesien wat kos melk? Hopeloos te duur. Ek sê jou daai ding. 'n Mens kan nie melk bekostig nie. So, die ouma bok sal maar vir eers bly totdat ek 'n plaasvervanger kry.